Elke dag sê ek dankbaar vir wat ek en ek kon bly lewe vir my kinders en almal. Maar dit was baie erg geweest en veral omdat hulle nou alles weer so opgeruim, die verkrachting, die my man se dood en al die dinge. Dit was kwaai geweest, regtig. Voel jy tevrede met die vonnis? Ek is heeltemal tevrede, regtig, want ek voel net die Here het laat dit geregtigheid nou geskied. Hoe onthou jy vir Johan, jou man? Ag, hy is so 'n goeie mens en ek mis hom so verskriklik baie. Maar dit was die Here se wil dat hy moes gegaan het. Net jammer dat hy op so 'n manier gegaan het, maar miskien leer baie mense daardeur in. Word sterk daardeur. En veral Sondag wat nou Vadersdag was, was vir my verskriklik moeilik. Maar alles sal beter gaan. Ek glo so.